Dag sê boere. Vandag gesels ons oor wat hier aangaan hier binne Design Biologix. Die eerste ding wat ons oor gaan gesels, is die virus en stowwe. Karenel, vertel ons bietjie van daai virus en stowwe wat julle maak. Ons het twee virale enstowwe wat ons vervaardig, een vir beeste en een vir skape. Die beeste is vir 3 dae stywe siekte, die skaap-enstof is vir bloutong. Dis 'n geïnaktiveerde enstof, so dis baie belangrik om te onthou dan moet 'n skraagdosis toegedien word so 3 na 4 weke na die eerste enting en ook dat die enstof inentingsprogram moet afgehandel wees so 2 maande voor die reenseisoen begin. Karen, dan die bakteriële enstowwe. Kom ons praat eers oor die klostridiale enstowwe. So ons het 3 klostridiale enstowwe, 2 vir beeste, een met miltsiekte en een sonder miltsiekte. Vir die skape een sonder miltsiekte. En dan die bonus by is dat daar 'n longkomponent by, Mannheimia haemolytica. En natuurlik vir die longe, wat het ons daar? Vir die longe het ons Multisomni wat 'n kombinasie enstof is, Histophilus somni en Pasteurella multocida. En dis natuurlik nou belangrik in die wintertyd vir hierdie Pasteurella Mannheimia. Koue verskil tussen dag en nag temperature. Praat ook met julle veeartse hieroor. En dan iets oor brucellose. Ons het 'n Brucella S19 enstof vir beeste. En soos julle weet, is dit verpligtend om die beeste te ent tussen 4 en 8 maande. Dit is eintlik wet, né? Dit is wet. En natuurlik miltsiekte ook. Ja. Karen, die Ref 1 enstof vir ramme. Vertel ons so ietsie daarvan. So Ref 1 is 'n verpligte enstof as jy ramme wil verkoop en die ramlammers moet geënt word in speentyd. As dit vir ouer ramme gegee word, dan kan hulle positief toets van die enstof. So dis dieselfde met die verse wat geënt moet word tussen 4 en 8 maande en dan die ramme as hulle gespeen word. Dis reg, ja. En dan wil ons so ietsie praat oor spoorelemente. Ons vervaardig 'n kombinasie spoorelement, 2 vir beeste, 2 vir skape. Daar moet jy julle veearts raadpleeg, want daar is 'n moontlikheid van toksisiteit, so jy moet jou veearts raadpleeg voor jy daardie produkte gebruik. Baie dankie, Karen. Boere, kyk mooi na julle diere. Vind uit oor die enstowwe wat julle moet gee. Lekker boer.